Ons roep nou in ons eerste kampioen van 20. Wanneer is hy gebore? 1992 tot 2025, Michelle Leroux. En dan Liam, ons broer, Liam Leroux. Ons gaan hierdie sit op daai Leroux. Is julle reg? Fair rules. Moet asseblief nie die plante breek nie. Ons wil nie ons ouers opset nie. Okay. En dan so hier begin die 2026 kampioenskappe. May the best man win. Plante bietjie. Nee, julle moeder, ek het op, sorry. Toe is julle. Kind of up. This is way Okay, so wat is die telling nou 2-1? 2-1 uit 6. Ek dink daai een eier is gedisqualify, want Kaiden het vir hulle albei gesê waar die eier is. Nee, is okay nie. 1-1. Nee, so eier het jy eier. Leon, wat jy jou nog vra? Ja, in hierdie boom. Daar's vier oor, né? Ja. Maar kyk nie, maar is daar 7. Okay, so die telling, Kyk net in sy hand. Maar is daar 6 of 7 julle? Daar was sewe, maar toe het ek een gekry. Hoeveel het jy, Misha? 2. Okay, so is 2-1, so daar's nog 3 oor. Misha, watse kleur is die eier wat jy gekry het in die plante? Nee, Kaiden het hierdie groene. So daar is nog drie oor. 3 oor, die ou wat 2 van die 3 kry is die wenner. Nee, van die nog 2 vir die volgende 3, 2 kry direk na mekaar is die wenner. Of nie is nie. Hæ? Jy sal moet 2 na mekaar kry, Leon. Ja. Dis nogal stresvol. Guys, just be careful. They're gonna tackle each other. Kommentaar, wie is die kommentator? Albei jy. En die oudste Leroux het 'n paaseier so blouetjie nou net gekry daar uit die tuin uit. Nou loop Dis nou voor kop in kop daar 1 teenoor 0. Tussen Van Tonder en die oudste Leroux. Gosh. Ja. Gaan Misha Hoeveel? die kampioen bly van 2026? Of gaan Liam finally? WWE champion now. What is this? Dis alweer het om wat doen. As julle verloor is albei die kampioen van 2026. Julle mag nie vir clues vra. Okay. Yes. Hoekom voel dit so asof hulle sleg doen? Ja, nee, ek dink jy gaan wen. Kaiden. Dis die eerste deel van die kamp. Wel, ek dink Albie gaan wen, want dit lyk nie asof hulle baie goed doen nie. Hoeveel eiers? Ja, het jy nog nie een nie? Misha loop voor met hoeveel eiers? Een. Een. Okay, nee, dit is maar gelyk en gelyk. Kyk net na een. Is dit ouderdom wat die ouens nou inhaal? Oh, Okay, die laaste. Nee, eers is my en Leon. Julle moet ook uit die pot uit. Julle nou, jy moet julle side shows maak. Liam, jy cheat. Jy kan mos nou nie daai ene vat nie. Maar hy ook nie. Oh. en daai een is Kaiden se. Niemand kan. My plante. Hey, this is my spot. Toeskouers sit in afwagting. So, Ja. Voordat albei een begrawe. 'n Bruine. Champion of the world, baby. Maar daar was nog een. Dit sal natuurlik. Maar dit is Sabalenka. Sorry. Okay. Iets om te sê. En vir 'n Waar is en dan Ek moet om verskoning vra vir absoluut niks nie. Nee, dis Dis 'n mikrofoon. Die champion. Ons moet nou eers met Liam praat. Die champion, maar die champion. Ja, Liam, Marie. Jammer, jy het nou weer hierdie jaar bietjie met dit was nou drie eiers in die jaar gewees. Hoe voel jy? Nee, okay. Okay. Ja, Volgende jaar weer probeer. volgende jaar weer probeer. Gaan jy oefen, Gaan oefen elke dag, eiers gaan wegsteek? wegsteek in die Kaap Okay. en mense uitstuur op die Tafelberg vir training, dan gaan ek daar deur draf en gaan soek vir paas So jy sal terug wees volgende jaar. Ja, hopelik. Okay, How dankie. was the contest, Kaden? Terrible, they cheated. I was looking there and then they pushed me. How is it? You cheated, you guys. Wie jy is die kampioen van 2026, Michelle Leroux. Hoe voel jy? Nee, ek voel baie goed. Baie geluk. Dit is 'n great geleentheid gewees om weer te vat. Ek het 'n goeie competitor gehad, maar ongelukkig ek was ook beter op die dag gewees en ek sal beter wees op elke dag. Op die Paas Eier Kampioenskap van 2026.